Alleen dit is les 4. Ons is besig om te merk aan oefening 1.2. Jy het wat ek jou gegee het. Ons is besig met rye en reekse. Rye en reekse, daar is 'n verskil met kommapunte tussenin of plusse en minne tussenin. Kommapunte tussenin, hierdie is 'n rye. Hierdie eerste vraag wat ek vir my gesê, hierdie is 'n rekenkundige rye, want jy kan hom nie sommer net so kyk nie. Alhoewel rekenkundig is eintlik lineêr en as jy kyk na daai rye, dit lyk soos 'n lyn, MX plus C. So jy kan dit amper aflei, maar jy mag nie. Hulle sal sê, hierdie is 'n rekenkundige rye, want in die volgende oefening gaan ek vir jou sê, hierdie is 'n meetkundige rye, dan sal iets anders wat jy moet weet. Nou wat is die ding wat jy moet weet? As ek vir jou sê dit is 'n rekenkundige rye, dan moet jy weet daar's 'n konstante vir skil. So die eerste punt wat jy gaan kry, is dat jy sal weet daar's 'n konstante D. Wat beteken term 2 trek af term 1 is dieselfde as term 3 trek af term 2. Nou vir daai stap gaan jy nie noodwendig 'n punt kry nie, maar dat jy dit doen en weet, dis daai 4x plus 5 trek af hierdie x wat gelyk sal wees aan as jy 10x min 5 minus, so daar gaan minus 4x en is die catch minus 5 wees. Alraai, so jy kan dit in hakies hou, daai een in minus, hierdie een in hakie, dan gaan hy dit word. Maar dis wat vir jou eerste punt gaan, dat jy weet, die verskil daar is gelyk, want dis wat 'n rekenkundige rye is, daar is 'n konstante difference. En as jy dit gekry het, is jy somomtrent klaar. So die sommetjie kan omtrent 3 tel. Meeste van alles is dat jy weer ons konstante verskil in dit ingeskryf het, miskien is dit selfs 2 punte werd. Nou moet jy net die x gaan oplos. En jy sit met 'n lineêre vergelyking so. Ons stel op 3x plus 5, ons stel op 6x min 10. Nou dit hoef jy nie te doen. Van daai stap af kan jy eintlik direk vir my die antwoord opskryf as jy regtig waar wil wees, nie versigtig dat jy foute maak nie. So. Dus ek het eers die x by mekaar getel en die x en die getalle by mekaar getel en nou gaan ek dit rond swaai. 6x minus 3x is 3x, want ek kan hom links en regs vat, dis ek lekker kry. En 5 plus 10 is 15 en dan deel ek deur 3 en ek deel deur 3 wat beteken x is 5. En einde van die storie. Die vraag sê vind vir x, ek het vir x, ek's klaar. Onthou om jou te highlight. Wat was die vraag? Vind vir x. Het ek vir x? Ek het vir x. Maar nou aangesien ek en jy baie tyd het, kan ons gaan kyk hoe lyk hierdie rye. Hoe lyk hierdie rekenkundige rye? Begin by x en x is 5. Sy tweede term sit ek die 5 daarin, so dis 4 maal 5 wat 20 is plus 5 wat 5 20 is. Hoe lyk die derde term? As x 5 is, dan staan daar 5 maal 10 is 50, trek af 5 gee my 5 40. Lyk dit vir jou soos 'n rekenkundige rye? Wat is die hele reël van rekenkundig? Daar moet 'n konstante verskil wees. So wat is die konstante verskil? Dit trek af dit is 20. Dit trek af dit is 20. Het iemand vir jou dit gevra? Nee. Maar as jy dit bekyk, sien jy alles val in plek in. Daai x maak dat hierdie ding sin maak. Maar jy het nie tyd om dit te doen nie. Ons doen dit nou met ons tyd het. Goed, die volgende vraag het gesê: as ek 'n rekenkundige rye het, dan dieselfde vraag gaan kom by meetkundig wat ons eers gedoen het. As ek 'n rekenkundige rye het en wat sê die Afrikaans vir my hier? Die sesde term is minus 18 en die tiende term is minus 34. Nou help dit nie, jy gaan x, y, z en al die alfabetletters om die eerste 5 terme neer te skryf en dan skryf jy die 6de een en dan is daar nog 'n paar alfabetletters en dan skryf jy die 10de een in. OK, gaan nie help nie. Dit wat ek jou geleer het hier is, by rye en reekse is daar formules. Selfs hier is eintlik 'n formule. Die feit dat D is die verskil tussen die terme. Wat weet jy van 'n term? Jy het 'n formule wat sê, en dit jy het jou kop uit nie eintlik ken nie, want jy kan gaan 'n formuleblad kry maandag sê by my kom. Op jou formuleblad staan hierdie ding. So jy moet weet dat dit is rekenkundig, want daar's 'n ander een wat gaan vir meetkundig wees. So jy moet dit dan net kan identifiseer van die blad af. Nou weet jy dit. En toe leer juffrou vir jou. As ek sê termnommer 6, dan is n mos nou 6. Wat staan dan hier? Dan staan daarso 5. So die res is a plus 5d. En as daai dan nou 16 was, dan gaan hierso staan 15. En as daai nou 61 was, gaan hierso staan
60. Sien jy die patroon? Want dis 'n formule. Dis 'n patroon. Enige formule is 'n patroon. So onmiddellik skryf ek hier so tan 6 is mos a plus 5d. En dis waarvoor jy 'n punt gaan kry dat jy weet tan 6 is a plus 5d. En dan wat dan van tan 10? Dis dan a plus 9d. Hoekom? Nie omdat dit altyd 1 minder is nie. Dis die formule wat sê wat ook al hier staan 1 minder. Dit is so, dit is altyd 1 minder, maar dit kom van die formule af. So nou sit jy, en dit is 'n klassiek sommetjie hierdie. Twee vergelykings met twee onbekendes. Toe wys ek vir jou gister, dat jy kan dit doen met eliminasie of met substitusie. Op hierdie stadium maak dit glad nie 'n verskil nie. Ek wil tog hê, jy moet eliminasie sien. En eliminasie werk, as ek daai formule so kyk, sit die A's op dieselfde plek, dan die B's op dieselfde plek, dan die is gelyk aan op dieselfde plek, en dan 'n getal aan die ander kant op dieselfde plek. Want dan kan jy sê, okay, kom ons noem hom 1 en ons noem hom 2. En ons gaan sê 1 trek af 2. Jy kan net sowel sê 2 trek af 1. So lank as wat jy een van jou veranderlikers elimineer. So jy wil vir A elimineer of jy wil vir D elimineer. Die obvious ding is, A is 1A en 1A en as ek hulle aftrek gaan hulle wegval. So as ek sê A, eerste vergelyking, trek af daai ene gaan dit wees A minus A is weg, geëlimineer. Dan sê ek 5D minus 9D gee vir my minus 4D. Fisies tel ek op, 5D minus 9D is, en dan kom jy is gelyk aan teken, en dan sê jy minus 18, trek af minus. Wat word trek af minus? 'N plus. So dis eintlik min 18 plus 34 wat vir my gee 16. Minus 18 plus 34 gee vir my 16 en nou moet ek vir D gaan uitwerk deur te nie plus 4 aan die ander kant nie, gemaal met min 4, so deel deur min 4, deel deur min 4, so my D. Wat is die vraag? Let op na jou vraestel. Die vraag het gesê kry A en D, so ek het vir D. Ek kort nog vir A, so kan nie stop nie. Maar in elk geval, selfs vergelykings, twee onbekendes, twee vergelykings, jy gaan twee onbekendes oplos. Eers een is D, nou vervang ek hom terug in watter een jy ook al lekker kry. Terug in hierdie vergelyking is A plus 5D, gelyk aan minus 18 en D is nou minus 4 en ek los op. So daar is minus 20 as ek het uitwerk. En ek sê plus 20, so A se antwoord is 2. Vraag klaar. Ek het D, ek het A, highlight, klaar gaan aan. So sommetjie sal so 5 tel. Reg. Vergelykings en dan die tegniek wat jy gebruik het in A en D se antwoorde. Alraai, so kom ons kyk, sal ons weer 'n keer kyk hoe lyk hierdie ry, want ons het tyd. Hierdie wiskundige ry gaan dan so lyk. Jy hoef nou nie hierdie antwoord geskryf het nie. Waar begin hierdie ry? A is term 1. So jy begin by 2 en dan hoe kom jy by die volgende term uit? Met jou konstante difference, die verskil. So jy moet heeltyd minus 4 bytel. Minus 4 bytel, ja, minus 4. So as jy minus 4 bytel, dan kry jy minus 2. Nog minus 4, nog minus 4, nog minus 4, nog minus 4. En so kan ons nou aangaan. Maar ek wil eintlik net gegaan het op by 6, dan kan ek sien. So dis term 1, 2, 3, 4, 5, 6. En as ek sien dis term 6, dan kan ek happy wanneer ek my somme reg. En as jy nou graag wil, kan jy nog term 7 af neem 10 en sal 10 minus 34 wees. Vraag 7c, ek het jou so 'n bietjie in die diep kant ingegooi, want jy sou onmiddellik vir my sê, wag 'n bietjie juffrou, hier tel ek 12 by. Daar tel ek 12 af. Hier tel ek 9 by. Daar tel ek 9 af. Wat gaan nou hier aan? Alraai, so ek sies vir juffrou dat ek jou so in die diep kant ingooi, want wil hê jy moet ietsie raak sien en hopelik gaan dit vassteek. As jy mooi gaan kyk na die patroon, dan is daar 1 en ietsie en 1 en ietsie en 1 en ietsie. Hierdie patroon hou so aan. So nou word altyd hier gaan daar 1 staan. Die volgende gaan ook 1 wees. Maar dan wat hulle doen is hulle maak twee rye van hom. So die groen ry, die onewe terme is heeltyd 1, 1, 1, 1. Terwyl die ewe terme lyk dan so.
13, 10, 7 enzovoorts is hier een patroon. Ok, so lelik van juffrou, dis van dat jy dit nie gereg gekry nie, nou leer jy hier uit. Jy kan patrone kry wat gekombineer is. So hier was 'n groen ry, highlight vir jouself so. Dat oral is daar 1, skip 1, 1, skip 1. So die onewe term 1, term 3, 5, 7, al die onewe terme is heel tyd 1. So as ek nou vir jou sou vra, hoorie, wat is term 1001? Dan kan jy vir my sê dis 1. Want ek gaan heel tyd die onewe gaan heel tyd 1 wees. Vang jy daai? Hulle het nie gevra nie, ek sê dit sommer baie. Hulle het gevra hoeveel terme is hier? So met ander woorde, hierdie ding moet nou gaan tot by minus 53. En ek wil nou weet hoeveel se term is dit. Nou dis soos 'n voorbeeld wat ons gedoen het. Nou kom ons kyk, as ek nou met ander woorde wil weet watter term is 53. En ek gaan vind nou uit dis die 20ste term of wat ook al. Dan kan ek hierdie vraag beantwoord want dit gaan nie die antwoord van die vraag wees nie. Kom ons toe kyk nou eers. Nou dan ek weet hierdie is 'n konstante verskil. D is minus 3, reg? 10 minus 13, 7 minus 10, minus 3. En A is die eerste term wat 13 dan nou is. Minus 3, minus 3, minus 3. So kom ons vergeet net eers, dat is 'n kombinasie van 2. Kom ons werk nou net met die ewes met die blauwe. As ek nou wil weet watter term is gelyk aan minus 53, gaan ek ons nou my termformule gebruik, A plus N min 1 maal D. So heel tyd in rykreeks is dit formules, formules, formules. Maar dit kan lekker maak, net soos by analities, as die regte formule weet, het jy al baie punte. So A se waarde is dan 13, N min 1 weet ek nie, ek weet nie wat is N nie, dis die vraag, watter term. D is minus 3, kyk weer, jy gebruik hakkies, want daai moet gemaal word. Tussen daai hakkie en die D is 'n maalteken, en as jy net skryf minus 3, gaan jy gaan aftrek. En dis gelyk aan minus 53. En nou, soos met die voorbeeld, is daar verskeie tegnieke om vir N alleen te kry. Jy kan, soos wat ek vanhou, sê van die 13 oor, hy word 'n min 13, dan kry jy min 66, deel die min 3 weg, vat dan die 1 oor. Meeste kinders hou daarvan, kom ons maal hom uit. So dis min 3 en plus 3. Al wat daar gebeur het, is net om ingemaal. So dis n maal min 3 en min 1 maal min 3 is plus 3. Nou gaan ek optel en sê, ok, hierdie is 16 wat min 16 gaan word. So dis min 6, 9, nee, as ek reg is. Dan deel ek hier aan minus 3 en ek deel hier aan minus 3 en die antwoord is 23. Nou goed, oomblik as jy jou antwoord vir n kry, moet jy kyk. Hy kan nie een minus wees nie, hy kan nie een breuk wees nie. Hoekom, wat beteken nie? Dis posisienommer. So in enige ry is daar 'n eerste, tweede, derde, vierde, vyfde posisie. Dis soos atletiek. Posisienommer kan net 1, 2, 3, 4, 5 wees. Met ander woorde, natuurlike getalle. Reg, nie 0 nie, natuurlike getalle. 1, 2, 3, 4, 5, 6. En dis eintlik van die som. En jy sou dieselfde gehad het as jy met 'n ander tegniek gedoen het. Maar, ek het nou gesê, eintlik van die som. Dis eintlik van hierdie gedeelte. Is daar dan nou 23 terme? As ek dan nou hierdie ene oral tussen in moes gesit het. So as daai term nommer 23 is, dan is dit eintlik nie 23 van die blou is, maar daar was 'n een voor elke ene gewees. Stem jy saam? So met ander woorde, dan moet ek met ander woorde sê daar is 46 terme. Want is al die ene tussenin, dan is die 1, dan is al 1 van hierdie. Dan is al die 1 en 1 van hierdie. So vir elke 1 van hierdie term, die 23, was daar die 1 voor hom gewees. So wat sal die volgende 1 se posisie wees? Hy gaan term sommer 47 wees, soos piekie. Hierdie gedeelte is nie so moeilik nie, maar hierdie ding raak te gesien het van is 2 in 1, was 'n bietjie moeiliker gewees. Alright, so ek gaan op baie gelyk hulle lief dit. Hulle vra dit altyd in vraestelle, meng hulle hulle so saam. Twee verskillende rye en dit kan baie moeiliker as hier ook wees. Daai kan een spesifieke rye wees met 'n konstante verskil van 4 en daai kan 'n ander rye wees. Dit kan sommer 'n kwadratiese rye ook wees, maar ons kom daarby. Weet net, daar kan 'n kombinasie wees. Nou baie kinders gaan daai fout mis het. En partykeer gaan jy hom keer draai, dis daar een van die punte. Alraai, dan kom ons by vraag 8 wat weer gesê het, luister, hier is 'n rekenkundige rye. Dan plaat ek my so bietjie dat daar nog 'n P ook is. Gewoonlik is daar een onbekende, maar luister na die vraag.
vind vir my P in terme van X in teendeel, bewys dat die antwoord is dit. Nou al wat jy weet is, daar is 'n konstante verskil, want ek is besig met 'n rekenkundige reis, so die konstante verskil is, P trek af, so dit word minus X minus 3. Kyk ek of jy foute maak, as gewoonlik daar. Term 2 trek of term 1, skryf dit, term 2 trek of term 1 is term 3 trek of term 2, jy kan nie fout maak dier dit altyd te doen nie. Maar dit sal dan dieselfde wees as daai term 3 trek af P. Nou dis 'n feit, want ek het gesê hierdie is 'n rekenkundige reis, so jy weet, daar is 'n konstante verskil. 2 trek af 1 is gelyk aan 3 trek af 2. Maar nou sit jy met 'n vergelyking met 2 onbekendes. Nee, ek kan nie dit oplos nie. Nee, dit is nie vraag nie. Bewys dat P is gelyk aan, so wat moet jy hier doen? Kry vir P alleen. So daai min P word 'n plus P, so ek het 2P. Hierdie min 5X plus 1X gee vir my min 4X. Daai min 3 word 'n plus 3, saam met daai plus 3 gee dit vir my 6. Maar dis nog nie die antwoord wat hulle soek nie, want hulle wil P alleen hê, so jy moet dwarsteek deel weer 2. Deel weer 2, deel weer 2, en as ek baie happy as ek uitkom by die antwoord wat hulle gesê ek moet by uitkom. Gaan dit 'n punt werd wees? Nee, want dit moes die antwoord wees. Ons gaan nie vir jou punt gee want ons gesê het hulle so nie. Gaan oor dit jy geweet om dit af te trek, gelyk te stel aan mekaar. Goed, dan vra hulle vir my, vind nou vir my vir D in terme van X. D is onder die konstante verskil. Maar nou weet ek mos, dis hierdie hele storie van term 2 trek of term 1. Maar nou weet jy mos wat is daai P? So jy kan ons nou gaan doen. Term 3 trek of term 2. So in ander woorde, as ek nou weet P is minus 2X plus 3, dan ek moet so skryf. Minus 2X plus 3 trek af, so is min X min 3. Sien jy, daar is die foute, min, min. En dit is gelyk aan min 5X plus 3. Trek af, so dit word plus 2X min 3. Nou kan jy nou weer vir jouself die mekaar gemaak het en weer vir P ingevoeter het. Onthou nou, daar was 'n rede dat hulle gesê het, wat is P? So gebruik vir P in terme van X. En nou wat nou? Nou gaan jy dan vind, okay, kom ons tel gou weer op, is min 3X, daai val weg, en hierdie kant is op min 3X, o, gats. Nou, as jy nou verder hier gaan, en jy gaan deel, gaan jy uitvind, maar eintlik is X 0. Dis nie die vraag nie. Die vraag is, kyk D in terme van X, en wat is D? Dit is D. Die T 1, ach, 2 minus 1, en die T 3 minus 2. So wat is D? D is minus 3X, as ek die 2 van mekaar aftrek. So jy kon eintlik net die 1 gedoen het as jy wil. Daai trek op daai gee vir jou D. Daai trek op daai gee vir jou D. Ons het net konfirm is dieselfde. So as jy net die 1 gedoen het, het jy gekry D in terme van X. Die laaste vraag daar het gevra, nou ja mense, dit is moeilik. So wat ek wil hê jy moet doen is gaan doen dit nou weer. Kyk of jy verstaan. Want dit is vreemd. OK, practice makes perfect. So term 22 sê hulle vir my, nee, hulle sê vind vir my vir X indien die 22ste term 127 is. OK, so ek skryf term 22 is 127 en weer 'n keer A plus 21D is 127. Waar kry ek dit vandaan? Omdat ek weet die formule is A plus N min 1 D. A plus N min 1, so 22, 21D. Het ek vir A, ek het nie fisiese getal soos daar nie, maar my A was X plus 3. En dan is ek plus 21 keer, wat was my D? So pas het jy gekry D is minus 3. X. En wie het gesê dis 127? Die vraag het gesê dis 127. En nou kan jy oplos vir X. Hulle het gesê vind vir X as hulle daar inligting gee. So X plus 3 minus 3, 6, X, 1, 2, 7. So met ander woorde, ek tel by mekaar en kry minus 62 X. Daar word 'n plus 3, dis 124. En dan sien ek gelukkig vir my, word dit 'n mooi heelgetal, gedeel deur minus 62, gedeel deur minus 62, gee vir my minus 2, kry vir x. Nou as jy regtig wil, ek gaan dit nou nie weer 'n keer doen nie, kan jy nou vir x gaan vervang met minus 2 oralste en kyk, hoe lyk daai reine is te darm, iets waar daar konstante
difference is.